Goeiemôre, baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, mag U woord ons vandag in waarheid lei. Amen. Ons voorlesing vanmôre is uit 1 Korintiërs 7 vers 20. In die samelewing moet elkeen bly in die omstandighede waarin hy was toe God hom geroep het. 'n Paar verse vorentoe, daar in vers 17, sê Paulus: Verder moet elkeen in die omstandighede bly wat die Here vir hom gegee het. Hy moet bly wat hy was toe God hom geroep het. So skryf ek dit ook aan al die gemeentes voor. Die voorskrifte en raad het betrekking op al die gemeentes gehad. In vers 20 lees ons in die samelewing. So wat volg het daarop betrekking? Paulus kon hierdie twee opmerkings heeltemal uitgelos het en sy brief sou nog steeds vir ons sin gemaak het. Hy noem dit waarskynlik om dit duidelik te maak dat gelowiges 'n verantwoordelikheid het binne sowel as buite die kerk. Verder geld dieselfde reëlings as buite die kerk, nie noodwendig binne die kerk nie, en ook andersom. Gelowige eienaars en gelowige slawe kon die saak tussen hulle dalk heeltemal anders hanteer. En 'n pragtige brief wat hierdie alternatief verduidelik is die brief aan Filemon. Onthou, as gelowiges het ons verantwoordelikhede in ons verhoudinge na binne en die na buite. Ons optrede dien as getuienis in alle omstandighede. Kom ons bid saam. Here, mag ons goeie dienaars van U wees in ons verhoudinge na binne en na buite. Amen.